Hoofnuus vanaand, na 'n lang dag van inhuldiging, verkiesing van 'n speaker en 'n adjunk, wag die land nog om te hoor wie die nuwe president gaan wees. Die Vryheidsfront Plus gebruik Orania as skaakstuk in onderhandelinge in die Noord-Kaap. En swalkies vlieg noord vir die jaarlikse winterkamp in Limpopo. Goeienaand en welkom by die nuus. Na 'n besige nuusdag op die politieke front, Suid-Afrika sal waarskynlik heelwat later vanaand eers weet wie die land se 7de parlement gaan lei. Die sitting wat reeds 10 uur vanoggend begin het, is steeds aan die gang en die proses om die president te benoem het nog nie begin nie. Alle aanduidings is egter dat Cyril Ramaphosa sy posisie sal behou nadat die DA vanoggend aangekondig het dat die regering van nasionale eenheid feitelike uitgemaakte sake is met die party, die ANC en die IFP wat in die stuur van sake sal wees. Volgens die DA-leier John Steenhuisen het die partye ooreengekom om vir Ramaphosa te stem. Intussen is Annelie Lotriet van die DA 'n rukkie gelede as adjunkspeaker verkies met 273 stemme. Die ATM se Vuyuletu Zungula, wat deur die EFF benoem is, het 54 stemme gekry. Die ANC se Toko Didiza is tydens die eerste sitting van die huis met 284 stemme as die speaker van die nasionale vergadering gekies. Didiza se opposisie was die EFF se Veronica Mente wat 49 stemme gekry het. Die EFF het vroeër gevra dat die telling van die stemme van die speaker deur die teenwoordige politieke partye waargeneem moet word. Didiza 284. Silent. Let me finish the results, please. Honorable Mente Nkuna, 49. In terms of item 6, in terms of item 6 of part A of schedule 3 of the constitution, I accordingly declare honorable Didiza duly elected speaker of the national assembly. En dit lyk asof dit amptelik is dat Suid-Afrika nou deur 'n leierskap van 'n regering van nasionale eenheid regeer gaan word. Die DA-leier John Steenhuisen het na die opening van die eerste parlementsitting aangekondig dat die DA 'n dokument onderteken het om saam met die ANC en die IFP 'n RNE te vorm. Die Patriotic Alliance het ook aangedui dat hy deel van die regering sal wees. Die DA het kort na die inhuldiging van die parlementslede 'n media-konferensie gehou waar tydens Steenhuisen ook bevestig het dat die nuwe regering Cyril Ramaphosa as president sal verkies. Hy sê Ramaphosa sal 'n nuwe kabinet saamstel uit lede van die regering van nasionale eenheid in konsultasie met leiers van die deelnemende partye. Hy sê ingevolge die ondertekende ooreenkoms sal die DA verskeie leierskapsposisies beklee. Dit sluit in die nasionale kabinet, die nasionale vergadering en die nasionale raad, proporsioneel tot hulle getal sesels binne die regering van nasionale eenheid. Following the signing of this document by the leaders of the respective parties involved, including the DA, the IFP and the ANC, the DA will now enter national government as well as provincial government in the provinces of Gauteng and KwaZulu-Natal. The statement that emerges from the past 2 weeks of intense but very mature negotiations charts a new course for our nation. At the heart of this Government of National Unity statement is a shared respect and defense of our Constitution and the rule of law, including the Bill of Rights in its entirety. The basic minimum program contained in the statement also commits the Government of National Unity to a path of fundamental reform that reflects many of the key pledges contained in the election manifesto of the DA and other parties, including rapid economic growth and job creation, tackling poverty and the high cost of living, building a merit-based, non-partisan and professional public service that puts the people first.
Volgens die DA-leier het die verklaring van voorneme om 'n RNE te vorm die eerste fase afgehandel om 'n nuwe regering saam te stel. Die tweede fase sal die aankondiging van die kabinet wees wat in oorleg met die leiers van die RNE saamgestel sal word. 'N aantal ontevrede partye het 'n groepering genaamd die Progressiewe Caucus gestig voor die inhuldiging van die lede van die parlement. Die groep het die media toegespreek 'n uur voor die eerste parlementsitting begin het. Die Progressiewe Caucus, wat onder andere die EFF, IDM en Al-Jamaa partye insluit, sê hulle wil 'n progressiewe regering vorm. Die adjunkleier van die EFF, Floyd Shivambu, was van mening dat die caucus nie met partye hande kan vat wat wortels in kolonialisme en apartheid het nie. We have, of course, written collectively to the African National Congress to say we are going to negotiate as a collective, not as individual parties, because they have met us individually and they made a commitment that before Parliament elects the presiding officers and a president, they are going to come back to us individually. And it appears that they have not come back to all of us to see as to what is to be done, how do we proceed moving forward. Intussen is lede van die land se onderskeie provinsiale wetgewers ook vandag ingehuldig. In Gauteng het die verkiesings tot groot bestredenheid gelei en in KwaZulu-Natal was die National Freedom Party die koningssalwer wat saam met die ANC, DA en die IFP sal regeer. Panyasa Lesufi is met die DA se steun as Gautengse premier herverkies. Die ANC se Audrey Marakane Mosupie is onbestrede as speaker verkies. Mosupie was die eerste vroue speaker van die Tshwane Metro wat gedurende 2011 tot 2016 gedien het. Die IFP se Tammy Ntuli is as premier in KwaZulu-Natal verkies. Die MK-party het die adjunk eerste minister van die Zulu Koningshuis, Nkosi Patisi Zwelithisa, as sy kandidaat benoem. Nontembeko Boys is as speaker herverkies. Boys het 41 van die stemme ontvang teenoor die NK-party se Mervin Dirks wat 39 stemme ontvang het. Die ANC se adjunkvoorsitter in Noordwes, Lazarus Magosi, is in Mahikeng as premier verkies. Die voormalige NDR vir landbou Des Bumono is as speaker verkies. Magosi het tydens sy aanvaardingstoespraak op werkskepping gefokus en onderneem om die provinsie in 'n diensleweringsmasjien te omskep. Die nuwe premier van die Vrystaat is Mqueen Letsoga Matai. Sy is die 5de vroue premier in die provinsie sedert 1994. Zanele Sifuba is as speaker herverkies. Letsoga Matai wil korrupsie hokslaan en die staatskoffers beskerm. In Limpopo is die eerste vroue premier in Lebakgomo net buite Polokwane verkies. Dr. Poppy Ramatuba is onbestrede verkies en neem die leisels by Stanley Matabata oor, wat vir 2 termyne gedien het. Die Limpopo wetgewer het 64 lede en verteenwoordig 6 partye. In die Ooskaap is Oscar Mabuyane die nuwe premier. Hy is onbestrede in Bisho verkies en het onderneem om meer ekonomiese geleenthede te skep. In Mpumalanga het die ANC 27 setels bekom, die MK-party 9, die EFF 7 en die DA 6 setels. Mandla Ndlovu is as premier verkies en Linda Masina as speaker met Sam Masango as adjunk speaker. Lede van die Weskaapse wetgewer is reeds gister ingehuldig en Alan Winde van die DA is as premier herkies. Welkom terug. Die Vryheidsfront Plus het sy ondersteuning aan die ANC gegee vir die premiersposisie, maar met voorwaardes. Die ANC het volgens die ooreenkoms die posisie van premier, speaker en adjunk speaker bekom. The unexplained details of the existence of Orania, the minister appointed a task to investigate the status of Orania. And I was fortunate to be part and parcel of that task team there. When the minister got removed as the minister of local government and the DG left, that work collapsed. What we actually agreed on is to revisit that work and also look at the Vali Musa declaration so that we can put up task team, the provincial government will put up a task team
and the Orania Transitional Council will put up a task team. The two will sit and tease out issues around the existence of Orania in the Northern Cape. Die VV Plus sê hy sal die ooreenkoms eerbiedig en steeds sy oorsigrol in die Noord-Kaapse wetgewer vervul. Die memorandum met Orania is vir my baie belangrik. Ek dink dit is histories, want vir die eerste keer word Orania se bestaansreg erken deur die provinsiale regering. Dan is daar ook 'n samewerking gedeelte tussen Orania en die provinsiale regering wat dan hulp gaan verleen aan soortgelyke gemeenskappe, gemeenskappe met gemeenskaplike taal, kultuur en godsdienst. Sol sal op 25 Junie ingehuldig word en sal dan ook sy kabinet bekend maak. Ulrich Hendricks, SAK News, Kimberley, Noord-Kaap. Vakbonde by PRASA het die spooragentskappe 'n week gegee om die aanvaarde 5% salarisverhoging vir die boekjaar van 2024-25 te implementeer. Die vakbonde Satawa en Untu het met PRASA se bedingingsforum oor die loononderhandelinge vergader. Die vakbonde het 'n landwye veldtog onderneem om 'n hersiene loonmandaat te bekom nadat PRASA se bestuur 'n finale salarisverhogingsaanbod van 5% aangebied het. Volgens Untu is die loonaanbod met sekere voorwaardes aanvaar. The majority of our members that took part in this consultative mandating process did accede to the 5% wage offer by management with the conditions that there will be no retrenchments during this period and there will be a retrospective lump sum back payment. Labour has given management until next week, Friday, 21 June 2024, to respond. Failure to do so will compel us to look at other avenues. It is also important to note that the CCMA dispute for refusal to bargain is still active, so that can be initiated should parties not find common ground. Kom ons kyk hoe die markte die week afgesluit het. Na die eerste ronde van die Amerikaanse Ope by die Pinehurst Buiteklub in Noord-Carolina is Rory McIlroy van Noord-Ierland en die Amerikaner Patrick Cantlay saam voor. McIlroy is op 500 baansyfer na 'n foutlose eerste rondetelling van 65. Die wêreldse nommer 3 het 4 majors agter sy naam waarvan hy die laaste titel 10 jaar gelede ingeoes het. McIlroy en Cantlay het 'n 1-0 voorsprong voor die Sweed Ludwig Aberg. Cantlay is 9de op die wêreldranglys en het 8 PGA titels agter sy naam. Hy het in sy ronde van 34 2 voeltjies in 'n brouhou aangeteken. In sy foutlose laaste 9 het hy 4 voeltjies op sy telkaart ingevul. Die goue son skyn weer in die warm Limpopo provinsie is 'n onweerstaanbare trekpleister vir winterkampeerders. En dit is volgens honderde winterkampreisigers wat hulle winter in die Tsipisa naby Messina deurbring. Die provinsie se mees noordelike gebied bied gesogte toeriste aantreklikhede vir winterkampeerders. SAK nuus videojoernalis Luelen Karstens en verslaggewer Lutendo Bobodi het 'n winterkamp in Tsipisa besoek en die volgende verslag saamgestel. Soos die universele sangvoels en langafstand migrante trek die kampeerders wat hulle gepas die swalkies noem, elke jaar noord tydens die erge wintertoestande vanaf die kouer suidelike dele van die land. Met sy gewoonlike meer warmer en gematigde winters, bied Limpopo provinsie 'n warm knusholte en gerieflike wegkryplek vir meestal afgetrede toeriste. Die swalkies het die afgelope 7 jaar vanaf net meer as 300 tot na meer as 1000 gegroei. Ons kom van die Vrystaat af waar dit so minus 10, minus 8 raak. Dit is hoekom ons swalkies is. Ons vlieg weg vir die wintertyd af. Ons kom hiernatoe want is vir ons lekker warm. Ons kom so middel April tot partykeer Augustus, middel September. Die bosveld is verskriklik mooi en die en dan die bome, ek is mal oor die krummetartboom, die koorsbome, al die bome hierbo, die natuur, die wild, die omgewing is net fantasties, maar die kersie op die koek is om die warm klimaat hierso. Vir sommige van die toeriste was dit nog altyd 'n kinderdroom om in die winter in Limpopo te kampeer. Einde Mei 2017 het ek op vroeë pensioen gegaan
En my vrou het gevra wat gaan ons maak vir die winter en ek het gehoor van sy piece al nog in my jong dae. Seker toe ek so standaard 1 daar rond was, het vriende van ons kom vakansie hou en ek het besluit om te kom kyk hoe dit hier lyk. En toe ek hier kom, toe kom ek agter daar's nie 'n beter plek om te wees in Suid-Afrika gedurende die winter as op sy piece nie. Behalwe vir die prentjie mooi omgewing, imposante berge en eksotiese wildlewe, is die vriendelikheid van die Limpopo mense ook 'n groot trekpleister vir die kampeerders. Dit is mense wat familie geword het en weet ons is 'n jaar weg en dan kom ons of 8 maande weg en kom ons terug en dan is dit asof ons mekaar gister gesien het, stel net weer bande op. Die Limpopo Departement van Ekonomiese Ontwikkeling en Toerisme sê die winterkampeerders dra aansienlik by tot die plaaslike ekonomie. When you stay for a longer period of time in the province, it contributes greatly to the economy, especially as you come in groups and large groups, such as the one you are mentioning. When you come here, you don't come here with 2 buggies and trailers carrying wood. That means you support local economies by procuring that from them. Meer toeriste word in die provinsie verwag tussen Julie en Augustus. Llewellyn Karstens, SAK News, Chippies. En is in half hierdie Vrydag aand, die Afrikaanse redaksie is môre aand terug en wel om 5:15. Tot ziens tot dan.